Ek weet ek gaan daar deurkom. Ek is net moeg om deur dit te gaan. Klink het nie soos baie van ons gevoelens in ons deur mekaar situasies nie? My ma het altyd gesê, wag net, dit gaan ook verby gaan, jy moet net eers daar deur gaan. Maar hoe meer ek hierdie aanhaling deur dink, hoe meer het ek ongeduldig geword. Want ek wil iets graag deurdraf. Ek wil iets daaraan doen, ek wil het deurraak, ek wil het verander. Maar in daar die oomblik van deurkruip, voel ek, ek weet ek gaan daar deurkom. Want ek is iemand wat deurdruk met deursettingsvermoë, maar deurkruip vat net so lank. En is nou tyd dat die deur begin oopmaak. God gee dikwels vir ons deure wanneer ons deur dinge werk. Maar die probleem is, die meeste van die tyd, dat ons deur 'n spesifieke deur wil gaan. Ek is dikwels so hard besig om deur dit te werk, op te offer, om daar die spesifieke deur oop te kry, selfs partykeer oop te wil skop, dat ek die ander oop deure mis, waardeur ek kan deurglip. Ek weet, ek gaan deur dit kom. Ek moet net die deur oop kry, sê ek baie keer vir myself. Maar maak dalk net seker, dit is die regte deur waaraan jy skop. Onthou, God se deur gaan is nie altyd my deur of die logiese menslike deur nie. Partykeer is dit nie eers 'n deur nie, maar partykeer net iets wat deur syfer. Wie het gedink 'n kind in 'n krib of 'n liggaam in 'n kruis sal die weg wees of 'n deur wees? Jesaja 55 vers 8. My gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Nou hierdie heilige eerbied vir God is egter nie 'n vertroue in 'n blindelingse deurgang nie, nee. Hierdie gedeelte wil ons juis daarvan verseker dat al kan ons God se gedagtes nie verstaan nie, weet ons dat sy optrede nooit sal misluk nie. Jy sal deur dit kom as jy deurlopend die woord deurkruis. Want Jesus se kruis is mos die deur. Jy moet net bid vir deursettingsvermoë in die geloof, sodat sy geliefde en geduld jou kan deurdrenk en die lig in jou situasie net weer deurbreek. Kom ons bid saam. Genadige Hemelse Vader, Heer, U kyk deur ons. U sien ons situasies, U weet wat in ons lewens aangaan, waardeur ons werk. Ons gebed is, Vader, wil U gee dat ons met die deurlopende verhouding waarin ons is met U, dat ons daarin weer die leiding sal kry om deur die Gees die regte besluite te maak, of net ons geloofsoë weer laat oopgaan sodat ons ander deure kan raak sien. Heer, ons gebed is eintlik net, wil U gee dat die lig weer deurbreek in ons lewens. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons deurgang na U. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. As dit moontlik is, deel hierdie evangelie deur die internet. Want dalk skep ons net weer vir iemand 'n deur wat hulle dalk mis omdat hulle deur iets werk. En dalk kan die lig vir hulle vandag deurbreek. Tot 'n volgende keer.